Καφέ Νιάρσο. Weer eens, goeiemiddag, lieve broeders en sisters. Ons het nou gekom by ons laaste gedeelte om van Charles weer of sy lichaam weer terug te regeer aan hierdie aarde. Want in Genesis verklaar die woord van die Here dat die mens is gemaak uit stof en die mens ook tot stof sal terugkeer. Amen. Ons het nou net een ander redinkie, ons gaan nou net die dingetjie so klein bykie, net so klein bykie achter sy voor omdoen. Ons gaan vraag dat ons een lied sing, Weer ontmoet op die blad, en dan gaan ons dadelijk die kis laat sak, en dan sal ons het weer daar vanaf hanteer. Kan iemand van sy lied insit asseblief? Gesang 4 op die blad, Weer ontmoet. Leine, kan jy net voor ons daar begelei met een blaas item asseblief?
Ik vraag van apostel Philander om net voor ons een gebed te doen, alsjeblieft. Kom ons verenig in gebed. Lieve Hemelse Vader, Heere, ons aanskou die troon en die genade van U grootheid, die almag en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Heere, as ons vanmorgen kan aanskou, lieve Heere, soos David sê, ek sla my oog op na die berge, waar vandaan sal die hulp vanaf kom. Maar terwyl ons, Heere, op hierdie aarde is, Heere, in U woord verklaar dat ons lewe is tydelik. Heere Jesus, dan sê U woord, Heere, die verganklike moet met die onverganklike bekleed word. Daarom eer ons die Heere, omdat U, Hemelse Vader, Heere, die dood, volgens die boeke van die Romeine en die lewe in U besit het. Heere, want U is die God, Heere, wat heers oor die lewe en die dood. Daarom bid ek vanmiddag, liewe Heere Jesus, waar ons by die laaste rusplek, Heere, gekom het vanmiddag, bid ek dat U die woord, en die aardbestelling vanmiddag sal sien. Heere, versterk die familie, Heere, en ek bid vanmiddag, dat hulle, Heere, sal vervul met bonatuurlike krag, Heere, en moed, en ook, lieve Heere, dat hulle, soos Prediker 3 sê, sal verstaan, dat daar is tyd vir alles, nie deur ons as mens bepaal, maar deur U bepaal. Daarom bid ek, Heere, U heilige seën en teenwoordigheid, vanmiddag in elkeen van ons harte, ook die familie, bedoefde familie, dat U vanmiddag, Heere, sal agterbly met ons, wat agter sal bly, en dat die Heere vanmiddag sal troos harte, in die naam van U, Heere, eerlikie vanmiddag, versterk en sien ons verder in U naam. Amen. Baie dankie, apostel. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, ons Hemelse Vader het dit so beskik, dat Charles Frederick Edward Demas dier die dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van een geliefde een groot verlies is, waardeer ons diep bedroef word, gee die Heere Jesus self sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en krag bystaan en dat hy verder met ons gaan. Die Heere Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die ander wat geen hoop het nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het ook aan die kruis gesterwe sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê hy saam met Paulus, as ek lewe, lewe ek tot eer van die Heere, en as ek sterwe, sterf ons tot eer van die Heere. Of ons dan nou lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Heere. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid.
Soos verklaar in die boeke van Genesis, waar die woord van die Here sê, uit stof is hierdie liggaam, en tot stof sal hierdie liggaam weer terugkeer, tot die wederkoms van die Here. Wanneer die bassein sal blaas en al die ontslapenis uit die doodheid sal opstaan, en elkeen rekenskap sal gee voor die almagtige God en hemelse Vader. Of jy goed gedoen het of sleg gedoen het, elkeen sal rekenskap moet gee voor die Here. En as ek vanmiddag sê, Pismona van die Here verklaar Paulus, en hy sê, broeders, en ek noem het vanmiddag sowel sisters, julle arbeid sal nie onvergeefs by die Here wees nie, maar die Here sien vanmiddag elkeen sy arbeid raak. Daarom wil ek vir u in terselfde tyd bemoedig, dat die woord van die Here sê, dat ons wat die wil van u doen, moet volhard tot aan die volleinde, en die Here seën. Amen. Amen. Ek gaan nou vir die familie een geleentheid gee, en ek gaan vraag vir broer Laine Adams, om net daar vir ons te begelei met twee of drie items. Hang nou af hoe lang die familie gaan bezig wees om net een blommiekie te kom plaas in die gat. So is meer as welkom om vorentoe te kom. Ons gee net vir broer Laine kansie om vir hom gereed te kry en dan kan u een blommiekie kom plaas op die kus. Amen. Wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all that time we had to spend. If I had one wish, I'd walk forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. I remember all those great times we had. So many memories, some good, some bad. Yes, and through it all, those memories will last forever. There's peace in where you are. Maybe all I need to know. And if I listen to my heart, I'll hear your laughter once more. And so I have to say, I'm just glad you came my way. It's not easy to say goodbye. Thank you.